Die verligting in die COVID-19 pandemie gee vir ons nou die geleentheid om baie baie hard te werk dat almal ingeënt word. Ons het omtrent 'n derde van ons land se volwasse bevolking is reeds ingeënt. En dis nou die geleentheid om seker te maak dat jy jou vriende aanmoedig, jou werknemers, jou volwasse kinders, dat ons seker maak dat almal ingeënt word teen hierdie vreeslike siekte. Dis ook een van die dae, die 1 November, ons munisipale verkiesing. Ons wil almal aanmoedig om te gaan stem. Dis ons plig, ons burgerlike plig, maar dis ook ons voorreg om op hierdie wyse uitdrukking te gee aan ons politieke wense en drome. So moenie dat dit wat in die verlede gebeur het ons toekoms totaal domineer, gaan stem asseblief. Ons het die aard van die saak nou ook geleentheid om meer mense in die erediens te ontvang. Ons wil vir jou nooi om in te skakel nou by ons erediens. Die gemeenskap van gelowiges wat ons daar beleef, is so opbouend vir ons geloof dat elkeen daarvan gebruik moet maak. Ons was die afgelope jaar 18 maande op 'n klein dun dieet, geestelike dieet gewees in terme van ons gemeenskap, gemeenskaplike aanbidding. So kom gebruik asseblief die geleentheid nou. Ons hou by ons protokolle, ons hou dit veilig, maar ons weet dat dit nou veilig genoeg is om meer mense te ontvang. Ons nooi spesifiek na Sondag se erediens. Die tema is Christus die Lam van God. Ons gaan dink oor wat hy vir ons gedoen het, maar ook die implikasies daarvan vir ons lewe. Die Bybel vertel 'n wonderlike verhaal daaroor en ek nooi vir u in om daarmee daaroor te kom saamdink. Die 30ste Oktober is Bazaardag. Dis mos nog altyd 'n heerlike dag in ons gemeentejaar. En ek nooi vir elkeen van julle om nou reeds te begin deel raak daarvan. Die bazaarlyste is uitgedeel. U kan maar net die kerkkantore kontak as u nie 'n lys gekry het nie en laat weet gebak, konfyt, enigiets wat u ingelê het, bring dit asseblief kontant bydraes deur die bazaarlyste of deur die kerkkantoor. Dis nou die geleentheid om van hierdie bazaar reeds in die opbou daarvan 'n sukses te maak. Dit gaan heerlik wees. So nooi u vriende in van buite af, kinders, en laat ons fees vier. Dit is feesjaar, laat ons fees vier. Vriende, ek wil ook vir julle herinner daaraan dat ons kategeseskool aktief is. Sondag kom die kinders na die erediens, daarna gaan hulle na die kategeseskool. Dit is goed georganiseer. U moet nou u kinders terugbring. Hulle was ook verlang op 'n dun dieet, geestelike dieet, en ons is dit aan hulle verskuldig om nou seker te maak dat hulle weer inskakel. Die tieners kom sondaande 5:30 bymekaar by die kerksaal. Nuwe intrekkers in die voorportaal kan u aanmeld. Daar's mense by die gasvryheidstoonbank, hulle sal u ontvang en u besonderhede kry en verder sal daar dan met u geskakel word. Dit is heerlik om in hierdie gemeente te behoort. Ons dien die Here, ons doen dit voluit. Daar is soveel aksies, skakel in. Kom ons gebruik elke geleentheid om ons koning te verheerlik.